Ons leef in 'n baie stresvolle samelewing deesdae. Ons almal beleef stres van een of ander soort en dan is dit belangrik en nodig om bietjie weg te breek van tyd tot tyd. Nou, om stres te beleef is nie altyd 'n slegte ding nie. Dit help dat ons in noodsituasies kan vinnig funksioneer en dat ons onder druk kan presteer. Maar wanneer ons in oor lang tydperke die heeltyd in hierdie stresvolle emosies saamleef, is dit wanneer dit sleg raak vir ons. En dan gewoonlik nooi ons vrees en angs by wat maak dat ons op die einde van die dag slawe van stres beginne raak. En dis nie wat God vir ons beplan het nie. Ons moet slawe wees van Christus, sê die woord. Ons moet onsself aan hom onderwerp en nie aan stres van die samelewing nie. God het baie krag en genoeg krag om jou te verlos van enige stres en wat jou vasbind. Maar wat nodig is, is dat ons met onsself die vraag vra: wat veroorsaak jou spanning? Nou, Psalm 46 vers 2 tot 8 sê die volgende. Hy sê: God is vir ons 'n toevlug en sterkte. As hulp in benoudhede is hy in hoë mate beproef. Daarom sal ons nie vrees nie. Al waggel die aarde en al wankel die berge weg in die hart van die see, laat sy waters bruis, laat hulle skuim, laat die berge bewe deur sy onstuimigheid. Die stroompies van 'n rivier maak die Godstad bly, die heiligste van die woning van die Allerhoogste. God is daar binne. Dit sal nie wankel nie. God sal dit help as die dag aanbreek. Nasies het gebruis, koninkryke het gewankel. Hy het sy stem verhef, die aarde bewe. Die Here van die leerskare is met ons. Die God van Jakob is 'n rotsvesting vir ons. Mag hy jou in jou stresvolle situasie vandag die hoop gee dat hy is vir jou. Mag jy 'n geseënde dag hê.